Hi, ek wil julle in my nuwe MiG-21 videoklip laat sien hoe jy vlieg van A na B in die MiG-21 bus. Ons het hier gebruik eers hier even Google Maps vir referensie. Dus wat ons gaan doen is ons gaan vlieg van Krasnodar uh, naar hier naar waar is dit? Naar Kutaisi toe. Van hier naar daar. Dit is van hierdie afstand tot hier, dit is ongeveer, ja, wat sit 250 kilometer. Ek sal even sien hier aan Google vraag hoe ver het is. Dit is van Krasnodar, Krasnodar. En ons gaan met die ons gaan ry. Nou, dit is niet helemaal ry, het is niet helemaal die waarheid. Maar ons gaan ry naar Kutaisi, Imperetti. Dit is volgens hier, het is 852 kilometer, maar ons neem die meer directe route. Dit is ongeveer, volgens hierdie route is ongeveer hoe ons gaan vlieg. Nou, ons gaan hier, dit is ongeveer so gaan ons vlieg. Dus vir dit route gaan ons naar Kutaisi toe. En ter vergelijking gaan ek even hier die kaart van DCS naast liggen, want in DCS het jy natuurlijk hierdie kaart. Jy gebruik RSBN of ARK, en dit gaan ons nie gebruik nie. Dit is, ons gaan hier eigenlijk oorstap van twee zones. Dit is Krasnodar begin is hier, daar ligt Krasnodar, en ons gaan vlieg helemaal hier naar zone nummer 4 toe. Dus dat is van hier, soos jy kan sien, van Krasnodar. Krasnodar ligt hier. Het is hier, is het aan elkaar verbind. En heb jy hier Kutaisi, en dit is ook by Kutaisi is hier by nummer 4. En as ek het dan gaan links laat sien, jy gebruik hier die, aan die begin gaan ons eers navigeer met die ARK, en dit is die selectie, en soos jy kan sien, hier het jy verskillende ARK instellinge, en die eerste wat ons gaan begin eers met sector 2.1, dit is dit sector 2.1, en ons stel eers in om vir begin gaan ons begin met sector 5, instelling nummer 5, en dan gaan ek hier inzoom, dan sal jy sien dat hier in sector 2.1, dit is sector 2 en dit is nummer 1, dit is hier sector 2.1, en dan moet ek eers weer hier wat uitzoom, en hiernaast, wat daar, gaan jy dit instel, dit is vir jou ARK. En waarom gaan ons ARK gebruik, is omdat die afstand van hier, helemaal na hier, dit is ongeveer, wat is het, soos het sê, dit is hier rond die 800 kilometer, en dit is veel te ver, die bereik van ARK is ongeveer, ja, 180 tot 200 kilometer, afhankelijk van jou bereik. Dus die stappenplan wat ons gevolg, is eers om te vlieg, ons gaan eers hier oriënteer, stap nummer 1, dan vlieg ons van nummer 5, gaan ons na nummer 8 vlieg, en dan kan ons een stuk naar stap nummer 9, en dit gaan ons dan bring naar, kan ons so vlieg na nummer 4. Maar ons gaan eigenlijk, die vliegplan wat ek eigenlijk wil volg, is hier bykie so langs vlieg, en dan naar nummer 4 toe, want as ons hier kom, dan sal ons ongeveer die ding kom. Dis ongeveer, dis wat ons gaan doen is hier is ongeveer hier, en nummer 8 is ongeveer hier, en nummer 9 is ongeveer hier in die buurt van, en as ons ongeveer by hier by die grens kom, dit is ongeveer van hier tot hier, is
weet ek veel, dacht ek veel 100, 150, 100, 180 kilometer. En vanaf hier gaan ons miskien die ontvangs van stasie nummer 4 kan opvang. En stasie nummer 4 is, gaan ons hier instel op ARK stasie nummer 4. Dit is nummer 4 daar. En daarna gaan ek afstem op die RSPN kanaal. En RSPN hy staan dan hier op ARK, maar dan gaan ek hom instel na RSPN. En met RSPN gaan ek dan ook die afstand kan lees van RSPN is veel meer akkuraat. Dit gee vir meer direkte navigasie na die afstand, en hier sien jy dan die afstand na RSPN. En let op, RSPN geef alleen afstand na vliegbasis, en ARK geef geen afstand. En wat ek ook dan hier gaan doen, is met hierdie instelling, gaan ek dan eers stel, wanneer ek gaan dichter by die vliegveld kom, dan stel ek hom eers in op cloud penetration, en daarna gaan ek hom instel op landing. Maar dan moet jy eers hier die glide slope intercept, en dan kan jy hom hier gebruik, en middels hier naald, kan jy die rigting bepaal van waar jy naartoe vlieg. Dus jy hou altyd hierdie ding in die gate. Dus het sy, wanneer jy byvoorbeeld skakel na RSPN, dan verander hier in halt, maar dit sal ek later in jou uitleg. Dus laat ons bring dat ons in die vliegtuig spring.